brand, Heilige Gees 2. In die Pinkstertijd kyk ons nie net na die komst van die Heilige Gees nie, maar ook so 'n bietjie verder, na wat ons oor die Heilige Gees verstaan, hoekom hy gekom het, wat invloed hy op ons lewe het. As ek vir een van julle sou vra om hiervoor te kom staan en vir ons die Heilige Gees te beskryf, is ek seker gaan ons nog hulle uiteenlopende prentjie hoor, een na die ander. Ongeag in watter denominasie groot geword het, heers daar nogal baie verwarring as dit kom by die verstaan van die Heilige Gees. Sommige Bybeltekste word maklik uit verband getrek of geïgnoreer, terwyl ander geboorte gee aan haar reisende teorieë en teologieë wat die res van die Bybelse boodskap weerspreek. Dis haas onmoontlik om alles in een preek saam te vat. Dis zoom ons vandag in na die vraag, wat beteken het om die Heilige Gees teë te staan? 1 Tessalonisense 5 vers 19, die 83 vertaling sê, moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan nie. Die ou vertaling sê, blus die Gees nie uit nie. Die boodskap vertaling sê, moenie julle doof hou wanneer die Gees met julle praat nie, luister fyn na sy stem. Die Bybel vir almal sê, julle moenie keer wanneer die Heilige Gees werk nie. Van die Engelse vertaling praat van do not quench the spirit. Don't suppress the spirit. Do not try to stop the work of the Holy Spirit. Don't stifle the spirit. Don't turn away God's spirit. Do not put out the spirit's fire. Die 33 vertaling praat van blus van die gees. Dit is nogal 'n goeie prentjie wat gebruik word. Vuur was nog altyd een van die Bybelse beelde om God se teenwoordigheid voor te stel. Jy onthou nog van hoe God aan Moses verskyn het in die brandende braambos in die boek Exodus. Na die persoonlike ontmoeting met God het sy hele lewe verander. Ons onthou hoe God heeltyd saam met die Israeliete getrek het as 'n kolom van vuur s'nags en 'n wolkkolom bedags, 'n sigbare teken van sy teenwoordigheid. As ons dus bid vir die vuur van God, bid ons ook vir sy teenwoordigheid om sigbaar te wees. Met sy teenwoordigheid is alle dinge moontlik. Ons lees in Levitikus hoe die vuur van die Here uit die hemel neergeval het om die brandoffers te verteer. Levitikus 9. Vuur het van die aangesig van die Here uitgegaan en op die altaar die brandoffer en die stukke vet verteer. Toe die hele volk dit sien, het hulle gejuig en op hulle aangesig geval. Ons onthou hoe Elia die Baal-profete uitgedaag het met die woorde: die God wat met vuur antwoord, hy is God. Aangesien Baal die God van storms en reën en weerlig was, was die verwagting nie te ver gaan dat hy dalk met weerlig of vuur sou antwoord nie. Maar Elia het met hulle gespot, want Baal was kragteloos. Daar was nie eens 'n wolkie op die horison nie. Hy kon nie reën maak nie. Hy kon nie eens hulle offer aansteek nie. Maar toe Elia se beurt raak, het die Here dadelik met vuur geantwoord, wat so warm was, dat het selfs die klipaltaar en die grond verbrand het, sowel as die water wat daar uitgegooi is. Daar was geen twyfel nie. God was daar, in hulle midde, as die enigste ware God. Die vuur was 'n teken van God se persoonlike teenwoordigheid. Die tweede simbool van vuur vind ons in die boek Jesaja, waar ons lees van 'n kool van vuur wat van die altaar in die hemel geneem word deur 'n engel, om Jesaja se lippe mee aan te raak, 'n teken van reiniging, 'n teken van die Here se vergifnis vir al sy sondes. Jesaja 6 vers 7, hy het my mond aangeraak met die koning gesê, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe, jou sonde versoen. Vuur het baie ding in die Bybel gesimboliseer. Vuur het die heiligheid van God gesimboliseer. Ons dink aan hoe Moses die 10 gebooie by God gekry het en in Exodus 19 oor daar genoem dat die berg aan die brand was omdat die Here daar was. Niemand mag in die berg geraak het nie, want het was te heilig, het was afgesonder vir die Here. Net diegene wat deur God gekies is, mag hom op die berg kom ontmoet. Die volk was vreesbevange vir hierdie vurige skouspel van God se heiligheid en was maar net te dankbaar dat Moses in hulle plek God daar gaan ontmoet het. In Genesis 9 kry ons die idee dat vuur ook die oordeel van God voorstel. Toe Sodom en Gomorra verwoes is met vuur uit die hemel vir hulle immoraliteit. Daardie beeld word herhaal in Openbaring wanneer God die ongelowiges gaan oordeel
met die helse vuur. In die Nieuwe Testament word die vuur ook gesien as die kragtige toerusting van God, wat mense in staat stel om te dien. Johannes die doper het daarvan gepraat, toe hy na Jesus verwys het. Johannes het wel met water gedoop, maar Jesus sou na hom kom, en hulle doop met die Heilige Gees, en met vuur. Johannes het nou die vuur gesien nie, maar hy toe al reeds iets voorspel, wat 3 jaar later sou gebeur op Pinksterdag. Ek doop julle wel met water, omdat julle julle bekeer het, maar hy wat na my kom, is my meerdere, en ek is nie eens werd om sy skoene uit te trek nie. Hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. 10 dae na Jesus hemelvaart is het ook sulke tyd. Die Heilige Gees word op sy volgelinge uitgestort, en as teken van die Here se teenwoordigheid was vlamme vuur sigbaar op elkeen. Met die koms van die Heilige Gees is hulle toegerus met vermoëns om effektiewe getuies te kon wees. Lukas beskryf wat hy daar gesien het, die vuurige toerusting van God. Handelinge 2 vers 3. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Hierdie bang disippels was skielik vrymoedig en kon bonatuurlik die tale praat van almal wat hulle tegekom het. Hulle kon die goeie nuus aan elkeen in sy eie taal verkondig. Die resultaat was oorweldigend. 3000 mense daardie dag tot bekering gekom. Dinge gebeur daar waar die Heilige Gees opdaag. Mense se lewens verander, die evangelie versprei, mense hoor die goeie nuus. In die boek Hebreërs word daar na God verwys as 'n verterende vuur. Hebreërs 12 vers 29, want ons God is 'n verterende vuur. As ons dus moet opsom wat ons te dusver weet, die vuur verteenwoordig die teenwoordigheid van God met sy mense, het verteenwoordig God se beskerming van sy mense, derdens verteenwoordig het God se skoonmaak of reiniging van sy mense, en vierdens verteenwoordig die vuur God se oordeel oor die mense, vijfdens verteenwoordig die vuur God se goddelike toerusting van mense, en sesdens verteenwoordig vuur God se genadige betrokkenheid by sy mense. Die profeet Jesaja het 700 jaar voor Christus al geprofeteer oor dinge van die toekoms. In die 4de hoofstuk van Jesaja vertel hy van vreselike dinge wat Israel sal tref voor Jesus se wederkoms. Dit sal so sleg gaan dat die meeste manne sal sterf. Daar sal selfs te min mans vir die oorblywende vroue wees. Jesaja 4 vers 1. Daardie dag sal min mans nog lewe. 7 vroue sal met mekaar oor 1 man beklei en sê, laat ons allemaal met jou trou. Ons sal ons eie kos en kleren verskaf. Gee ons net jou naam, sodat hulle ons nie as kinderloosies uitkryt nie. Hulle wat oorleef, sal dan beleef hoe die Here terugkom na sy mense, en groot oorvloed en seën veroorsaak. Maar die mense van Israel moes steeds gereinig word van hulle sonde van ongeloof en rebellie teen God. Die land moet gereinig word. Dis dan wat Jesaja praat van die gees van oordeel, wat die bloedvlekke sal skoon was as 'n vuur wat brand. Die gees van vuur sal die land reinig van sy sonde. Wanneer dit klaar is, sal die glorie van die Here weer sigbaar wees in die land. Die Here sal die vuilheid afwas van die dogters van Jerusalem. Hy sal Jerusalem skoon was van sy bloedvlekke deur die gees van oordeel, wat brand soos vuur. Dan sal die Here skare verskaf vir Jerusalem en almal wat daar vergader. Dan sal die Here bedags 'n wolk en snags 'n vuur beskik. Sy magtige heerlikheid sal alles beskerm. Dit sal skuilplek bied teen die hitte van die dag en teen storms en reën. Hierdie poëtiese taal van ouds gaan so bietjie by die meeste van ons verby. So wat het dit met ons te doen vandag, sal jy wel weet. Dieselfde gees van vuur is vandag nog aan die werk om die mense van God te reinig. Voor elke herlewing is daar altyd eers belydenis en 'n terugkeer na die Here. Voor jy jou sondes kan bely, moet jy eers oortuig word daarvan. En dis die unieke werk van die Heilige Gees. Hy moet brand in jou hart, totdat jy gewillig is om jou sonde in die oë te kyk. Niemand hou daarvan om dit te doen nie. Om ons sondes weg te steek of te ontken, dis die ekkie, is baie meer gerieflik. Maar om rooi in die gesig van skaamte en in trane te erken dat ek verkeerd was, is nodig om my terug te bring na God.
Hoe lang geleden was dit sedert jy laas hierdie brand van die Heilige Gees in jou hart ervaar het? Wat jy so geroer is deur hom, dat jy so onder die oortuiging gekom het van jou son, dat jy omtrent wou uitroep, berge val op my, heuwels bedek my. As jy nie kan onthou nie, is het al hoog tyd om 'n slaggie weer alleen tyd saam met God te gaan spandeer en toe te laat dat die Gees van vuur sy werk in jou lewe kan doen. Sy vinger kan druk op dele van jou lewe wat nie reg is nie. En bid dan, Here, steek my hart weer aan die brand deur u Gees. Met dit is agtergrond. Wat beteken dit om die Heilige Gees se vuur te blus? Dit help om te weet dat die woord wat ons met blus vertaal gewoonlik gebruik word wanneer 'n letterlike vuur uitgedoof word. Jy kan 'n vuur uitblus met water of jy kan dit versmoor deur grond boop te gooi. Jy blus gewoonlik nie 'n vuur per ongeluk nie. Die vuur gaan uit omdat iemand ophou om dit te voed met brandhout of omdat iemand stappe geneem het om dit dood te maak. Die vuur beeld suggereer dat die Heilige Gees natuurlik binne ons brand, tensy ons iets doen om die Gees se vuur te blus of uit te doof. Hoe blus mens die Heilige Gees se vuur in jou lewe of in iemand anders se lewe? Ongehoorsaamheid kan dit doen. Om sonde te vertroetel of toe te laat, kan dit doen. Om iemand anders se liefde vir die Here te kritiseer, kan dit doen. Om bitterheid in jou hart te laat groei, kan dit doen. Waarskynlik is die nommer 1 manier waarop jy die Gees se vuur kan blus in jou lewe, deur sommer net nee te sê vir die Here. Dis wanneer ek kies om ongehoorsaam te wees. Wanneer ons God se roeping of wil weerstaan, blus ons die vuur van die Heilige Gees. Dit kan waar wees van iets groots, soos om te antwoord op God se roepstem vir jou om 'n sendeling te word, of God se oproep vir jou om 'n nuwe werk te aanvaar, of om te trek na 'n ander stad of land. Maar dit kan ook waar wees wanneer ek God se stem ignoreer om te gaan regmaak met 'n vriend. Onbeleide sonde kan dalk die Heilige Gees blus, maar wanneer jy herhaaldelik weier om iets daaromtrent te doen, blus jy definitief die Heilige Gees. As God ons roep, moet ons antwoord met gehoorsaamheid. Een man vertel een keer hoe hy 'n vooruitstrewende regspraktyk gehad het. Hy het 'n goeie salaris verdien, 'n groot huis gehad, 'n paar duur karre, en hy het pas 'n vakansiehuis in 'n luxe oord gekoop. Die lewe was goed vir hom. En toe een dag kom klop die Here aan die deur van sy hart. Hy het gevoel die Here vra vir hom om ontslae te raak van al die verleidelikhede van sy welvaart en na 'n ander deel van die land te trek. Hy moes sy beroep prysgee en 'n bediening begin om die morele en geestelike verval van die land aan te spreek. En dis nie 'n maklike ding om te doen nie, veral nie vir iemand wat die hoogste sport van die leer bereik het nie. Vanuit 'n beroepsperspektief het dit glad nie sin gemaak nie. Maar soos hy daaroor gebid het, het die oortuiging in sy hart gegroei dat dit die stap was wat hy moes neem. Hy het sy planne bekend gemaak en baie kritiek verduur vanaf sy vennote. Dit het glad nie sin gemaak vir hulle nie. Almal behalwe sy vrou het getwyfel aan sy vermoë om die Here se stem te hoor. Sy vrou het by hom aangesluit deur te glo dat dit God se roeping op hulle lewe was. Selfs sy pa, 'n pastoor van 'n gemeente, het gewonder of sy seun nou die regte ding doen. Die man het sy praktyk verkoop, ontslaag geraak van sy huise en karre, sy goedjies opgepak en oor die land getrek en die bediening begin wat die Here op sy hart gelê het. Die jare wat verbygegaan het was goed en sleg. Deur sy finansiële sekuriteit te verloor het hom in 'n moeilike posisie gesit. Sy vriende op wie hy gedink het hy kan staat maak, het teen hom gedraai. Dit het hom 'n lang ruk gevat om nuwe bediening aan die gang te kry. Maar nie hy of sy vrou het ooit getwyfel aan God se roeping op hulle lewens nie. Daardie oortuiging het hulle laat aanhou en uithou in selfs die moeilike tye. Daar was niks van sy vorige lewe waarna hy terugverlang het of gewens het dat hy eerder daarmee aangegaan het nie. Selfs die goeie salaris van destyds was nie genoeg om hom terug te lok nie. God het geroep en hy het in gehoorsaamheid geantwoord. Dis hoekom die vuur van die Gees steeds in sy hart brand. So wat gebeur as mens ongehoorsaam sou wees aan 'n duidelike roepstem van die Here? Moenie verbaas wees as jou lewe uitmekaar val nie. Deuteronomium gee vir ons 'n goeie voorbeeld. Moses vertel daar hoe die volk van God deur die wildernis getrek het tot op die rand van die beloofde land.
Toe uiteindelijk bij Kadesh Barnea kom, het Moses 12 mannen gekies om die beloofde land te gaan uitkijken, te gaan spioneer, en hulle teruggekom met goeie nuus. Deuteronomium 1 vers 25, hulle het van die vruchten van die land naar ons toe gebring en vir ons kom sê, die Heere ons God gee ons een goeie land. En mense verwacht dat die volgende vers nou so lees, en so die volk opgetrek en die beloofde land in besit geneem soos die Heere beloof dat hy vir hulle sou gee. Maar die volgende vers klink nie so nie. Maar julle wou nie optrek nie, julle het julle verset in die opdracht van die Heere julle God. Julle het in julle tente bly sit en mor en julle het gesê, omdat die Heere ons haat, het hy ons uit Egypte laat trek om ons aan die Amoriete oor te gee, so dat hulle ons kan uitroei. Waarin kan ons nou gaan? Ons broers het ons moed gebreek toe hulle gesê het, daar woon een volk wat groter en sterker is as ons. Hulle het groot stede en sterk hoofvestings. Ons het ook die Enakiete, die reuse, daar gesien. Let daarop dat dit nie een gekookte valse berig was wat die verspieders teruggebring het nie. Alles wat die spioene gesê het was waar. Daar was een goeie land wat oorgeloop het van melk en jening. Daar was baie ommuurde stede gevul met machtige mense. Maar alhoewel God vir die Jode die beloofde land beloof het, moes hulle steeds veg vir elke centimeter daarvan. Om dit nog duideliker te stel, hulle sal met oorlog voer teen die inwoners en in die proces gaan partij van hulle self ook sterf. Godse belofte is het nie die noodsaaklikheid van gehoorzaamheid uitgekanseleer nie. Die volk in die beloofde land kry, maar as hulle onwillig was om te veg daarvoor, sou dit nooit aan hulle behoort nie. God het nie die sedels van die beloofde land uit die hemel afgegooi en gesê, hier sou ek het klaar allemaal namens julle uitgeroei nie. Stap maar binnen en gemaak julle thuis nie. Nee, as hulle die melk en jening wou hee, kan hulle het kry, maar hulle sou misglo dat hulle God groot genoeg is om teen hierdie reuse te veg, dat hulle in staat sou wees om hierdie reuse te verdryf met die Heerese hulp. Ons ken die rest van die story, die mense het begin brom en rebelleer teen die Heere, en het elke moontlike verskoning in die boek gebruik, hoekom hulle nie moet gaan veg nie. Die woestijn is skielik heel goed vir hulle gelyk, in vergelyking met die Anakiete, die reuse, wat in die beloofde land gewoon het. En wat is nou 'n bietjie son en sand en sand en stof nou, in vergelyking met die Anakiete? Moses dring by hulle daarop aan om te onthou wat God alles vir hulle in die verlede gedoen het. Toe het ek vir julle gesê, moet nie bang wees nie, moet nie vir julle skrik nie, die Heere julle God gaan voor julle uit, en hy sal vir julle veg, net soos hy in Egypte voor julle eie oë alles vir julle gedoen het. Julle het in die woestijn ondervind, hoe die Heere julle God julle die hele pad waarlangs julle tot hier gekom het gedra het, soos een man sy seun dra. Kadesh Barnea was die draaipunt vir julle generatie. Ten spuite van al die machtige wonderwerk wat die volk gesien en beleef het in Egypte, ten spuite daarvan dat hulle die Rooi See oorgesteek het op droog grond, ten spuite daarvan dat God elke dag vir hulle gesorg het met manna, het die volk gekies om nie langer gehoorzaam te wees aan die Heere nie. Hoor hoe stel Moses dit. Maar toch het julle nie julle vertroue gestel in die Heere julle God, wat op die pad voor julle vooruit gegaan het om kampplekke vir julle uit te soek nie. S'nachts het hy vir julle julle pad met vuur aangewys en bedags met 'n wolkkolom. God het dageliks aan die volk verskyn en selfs s'nachts in 'n vuurkolom. Elke aand voor hulle bed toe gegaan het, kon hulle net opkyk en die vuurkolom sien, wat vir hulle herinner daaraan dat God op die uitkyk was vir hulle, dat God vir hulle gesorg het. Hoe kon hulle verloor met hierdie almagtige God aan hulle kant? Hoe kon hulle twyfel aan dit wat hy vir hulle wou gee? Maar hulle kies om in elk geval ongehoorzaam te wees. Good news, just 40 laps around the wilderness for disobeying God. Bad news, each lap takes a year. As resultaat van daardie ongehoorzaamheid beland hulle terug in die wildernis vir 40 jaar, waar 'n hele generasie mense uitsterf. Dink het aan die verlore tyd en geleenthede, al die onnodige lewensverlies. Hulle het die woestijn verkies met sy hitte, die brandende sand onder hulle voete, die eindelose dae en weke van rondtrek, deur die Sinaï woestijn agter water aan, met vliee wat in swerms oor hulle hang en skorpioene wat onder klippe wegkruip.
En hun route was duidelijk om te volgen, weens al die grafte langs die pad, oorals waar hulle gegaan het. Alles omdat hulle nie gehoorzaam was aan God nie. Een na die ander is die mense dood, en is hulle begraven in die woestijn, een hele generatie daarmee heen, weens ongeloof. Hulle het die langpad gekies, en die langpad geloop. Baie mense kyk terug oor hulle lewens en sien dieselfde ding. Dom besluit in die verlede het hulle duur te staan gekom. Vir party het sonde hulle huwelik gekos of hulle familie. Dit het party op afdraaipaadjies gesit vir jare lank of in doodloopstrate. In party gevalle het jou rebellie jou nie selfs in die tronk laat beland. Dis wat gebeur as mens ongehoorsaam is aan die Here. Die lewe gaan aan, maar alles raak skielik baie meer moeilik en swaar. Een fietsryer vertel een keer sy geheim van lang ritte. Jy kyk na die weervoorspelling voor die tyd om achter te kom hoe die wind gaan waai. Jy wil graag begin deur in die wind in te trap, maar jy wil definitief die wind van achter het in die tyd wat jy huis toe ry. As jy jou fiets trap teen die wind in, is alles baie meer moeilik. Opdraandes wat kinderspeletjies boorte gewees het, is nou een uitdaging. As die wind huil, moet jy met al jou kracht die pedale trap net om in die beweeg te bly. As jy teen die wind ry, is die geraas van die wind heeltyd in jou ore. Jy kan die wind hoor soos dit teen jou stoot. Alles verander echter as jy omdraai en begin om wind af te ry. Dit is skielik baie makliker om die pedale te trap. Die heuwels is nie meer uitdagend nie, want die wind stoot jou. Die geraas van die wind verdwyn skielik as jy wind af begin ry. Dit voel omtrent of die wind verdwyn het. Die meeste van die tyd is jy nie eens bewus van die wind wat jou stoot van agter nie. Maar as jy so kyk na jou spoedmeter, sien jy dat jy baie vinniger ry as voorheen. Hoekom gebeur dit? Want om die wind van agter te hê, maak al die verskil. Wat voorheen moeilik en swaar was, het maklik geword met die wind wat jou help. So gaan dit met ons geestelike lewe ook. As ons wandel met die Heilige Gees, as ons stap is met God, dan dra die wind ons, en is dinge wat voorheen moeilik was, skielik makkelijk. As ons echter ongehoorsaam is aan die Here, vind ons uit dat het zwaar is om teen die wind te ry, en word alles in die lewe moeilik. Jy onthou seker die story van Eric Liddell van die fliek Chariots of Fire. Hierdie Skotsman het 'n goue medalje gewen in die 400 meter races in 1924, by die Olympiese Spelen in Parijs. Toe hy nog een jong laaitie was, het sy sissie om gevra, hoekom hy so daarvan hou om te hardloop? Sy antwoord het die slagspreek van sy lewe geword. When I run, I feel God's pleasure. As ek hardloop, maak ek Godse hart bly. Hy skryf, if you are not guided by God, you will be guided by something or someone else. Ramesh Richard, professor van die Dallas Seminarium, het jaarliks kerkleiers laat invlieg vir 3 weke sy intense opleiding. Daar was 23 jong christenleiers van 23 lande, allemaal jonger as 35 jaar. Een jongman van Zambië het reeds 42 kerke gestig. Een jongman van Sri Lanka was verantwoordelik vir 450 kerke. Daar was leiers uit Egypte, Mongolië, Vietnam en Bangladesh. Ramesh vertel toe dat hulle $6,000 per persoon elke jaar kos om hulle visums te reël, huisvesting te gee en weer huis toe te stuur. Die bedrag geld was enorm en die logistiek daarachter is oorweldigend. Hoekom doen ek dit? Want wanneer ek hierdie jong manne help oplei en toerus, beleef ek Godse plesier en vreugde, sê hy. Een ander jongman vertel, ek was meneer Amerika in 1990. Vir jaar lang het ek gewigte opgetel en al was ek nat gesweet en uitgeput as ek klaar was, het ek elke oomblik geniet. Hoekom? Want wanneer ek gewigte stoot, ervaar ek Godse plesier. Hulle wat gehoorsaam is aan God, ervaar Godse goedkeuring en vreugde. Dit gee God plesier as iemand sy gawes gebruik. Hulle wat die gees blus, bring nie plesier en vreugde aan God nie. Iemand vra een keer die vraag, as jy een woord kon kies wat so opsom wat jy graag wil hê die Heilige Gees in jou lewe moet doen, wat sou daardie woord wees? Dalk sou jy woord kies soos oop wees, of gewillig, of gereed.
Jy wil oop wees vir wat God ook al in jou leven gaan doen. Jy wil dalk gewillig wees om te gaan waar hy ook al vir jou wil stuur. Jy wil gereed wees om enige tyd alles te los soos 'n warm patat, om te gaan doen wat hy jou roep om te doen. As jy gereed is vir enige iets, enige tyd, enige plek, ek wil hê die Geese vuur moet in my leven brand, sonder enige verhindering van my kant af. Jy het seker al dikwels gehoor dat mense praat van daai ouers aan die brand vir die Here. Die grootste behoefte in die kerk vandag is manne en vroue wat aan die brand is vir Christus. Wat ons nog meer nodig het, is manne en vroue wat aan die brand bly. Het gebeur al te maklik dat mense aan die brand is vir die Here, maar 2 weke later is hy uitgebrand. Besig om die kerk te skiep, dan twyfel hulle aan hulle redding en gee in vir versoekings. Hulle is kwesbaar en lig geraak, ontmoedig en swak, en hulle dink daaraan om hulle geloof in die Here op te gee. Ons het manne en vroue nodig wat aan die brand is vir die Here en aan die brand bly. John Wesley het gesê, "My fear is not that our great movement known as a Methodist will eventually cease to exist, or one day die from the earth. My fear is that our people will become content to live without the fire, the power, the excitement, the supernatural element that makes us great." Ek weet nie of dit ook al met jou gebeur het, dat jy 'n bergtop ervaring saam in die Here gehad het nie, waar jou passie vir die Here aan die brand gesteek is nie. Dikwels gebeur so iets op 'n kerkkamp of 'n geestelike retreat, waar jy die teenwoordigheid van God kan aanvoel. Jou hart is gevul met liefde en vreugde, wat jy nie langer kan binnehou nie. Jy besluit om van nou af die Bybel te lees elke dag, om ander rondom jou te dien, jy die Here ontmoet, en honger na meer van hom. Dis wat het beteken om jou hart aan die brand te hê vir die Here. Maar kort nadat die kamp verby is, glip jy maar weer terug in jou ou routines, en vergeet van die vlam wat in jou hart gebrand het. Voor jy weer kyk, is dit weke sê dat jy laas jou Bybel opgetel het. Jy gaan kerk toe, maar dis meer vanuit 'n skuldige gewete en 'n pyn, as wat het regtige begeerte is om tyd in aanbidding en lofprysing te spandeer met ander gelowiges. Jy raak so gou besig met ander goeders, dat die vuur van God al kleiner in jou begin brand. Het jy dalk jou vuur vir God begin verloor? Indien wel, wat weerhou jou daarvan om jou hart weer aan die brand te steek? Miskien is dit tyd om te evalueer wat regtig belangrik is in jou lewe. As dit dalk die seisoen beskryf waarin jou lewe tans is, kan jy weet dat die duiwel lekker kry omdat hy het reg gekry dat jy jou oë van Jesus afgehaal het. Hy het gekom om te steel, dood te maak en te vernietig. Maar daar is steeds hoop vir jou om jou hart weer aan die brand te kry. Ons is gemaak deur God vir God, so dat ons hom passievol kan volg met ons hele hart en siel en verstand. Die Heilige Gees is die een wat jou verander van die binnenkant af, totdat jou hart voel of dit wil bars van opwinding en liefde. Hy is die een wat ons help, so dat Christus weer die sentrum van ons lewens kan word. Hoe kan 'n gelowige verhoed dat jou geloof nie louwarm raak soos die gemeente daar in die boek Openbaring nie? Die antwoord is eenvoudig. Maak Jesus jou prioriteit. Gee vir hom die eerste plek. Dis iets wat jy intentioneel en aspris sal moet doen. Dit gebeur nie sommer net per ongeluk nie. Jy sal jou verhouding met Jesus moet voed. Net soos 'n vuur gedurig hout nodig het om te bly brand, het jou geestelike lewe kos nodig om aan die brand te bly. Salomo het 'n interessante waarneming gemaak. Een van die dinge op aarde wat nooit genoeg kry nie, is 'n vuur. Spreuke 26, sonder hout bly 'n vuur nie brand nie. Dis 'n wetenskaplike feit. Solank as wat jy hout bly gooi op die kaggelvuur, sal die vuur aanhou brand. So, hoe hou mens jou geestelike vuur aan die brand? Eerstens, lofprysing. Sing gereeld tot eer van die Here. Verkondig sy grootheid met jou stem. Luister gereeld na geestelike musiek. Voed jou gees met opbouwende musiek. Luister daarna in jou kar, sing uit volle bors saam met medegelowiges. Mense wat geleer het om regtig die Here te loof, verstaan wat het is om vuur te hê.
gereelde stilte tyd. Een van die redes hoekom mense koud raak geestelik, is omdat hulle nie genoeg tyd saam met die Here spandeer nie. As Hebreërs sê ons God is 'n verterende vuur, is jy naby genoeg aan die vuur dat jy kan warm word? Hoe gaan dit met jou stilte tyd? Hoe gaan dit met jou wandel met die Here? Voed jy jou vuur met die waarheid van God in 'n intieme verhouding met Jesus? Moses het naby aan God gekom, elke dag met God gewandel en sy gesig het geskyn van die glorie van God. Vind 'n plekkie waar jy ongehinderd kan fokus op God en maak dit 'n daaglikse gewoonte om hom daar te ontmoet. Die woord van God. Hoe gaan dit met jou tyd in die woord van God? Hoe gereeld lees jy nog die Bybel? Jeremia 23 vers 29 sê, My woord is soos 'n vuur, sê die Here, soos 'n hamer waarmee klippe stikkend gebreek word. Stook jy nog jou vuurtjie met die vlam van God se woord? Kry jy genoeg van God se woord in? Lees dit, memoriseer dit, quoteer dit, lewe dit. Wanneer jy die woord verslind, raak dit 'n vuur binne in jou. Read the Bible till you find your hearts warmed. Read the word not only as history, but labor to be affected with it. Let it not only inform you, but inflame you, put you on fire. Mediteer op die skrif wat jy gelees het. Herkou dit, dink daaroor na, pas dit toe op jou situasie. Leer ken wie God is en ontdek sy liefdevolle genade vir jou. Don't just go through the word, let the word go through you. Deurdrink jou gedagtes en hart met God se woord. Pekel dit in sy woorde. Twee manne se harte is in die brand gesteek deur die woord van God op pad na Emmaus. Hulle het iemand langs die pad ontmoet wat dit vir hulle uitgelei en verduidelik het. Later het hulle ontdek dat dit Jesus self was. Hulle het nie daarna net gaan slaap met 'n lekker warm gevoel om die hart nie. Nee, hulle het daar dieselfde nag nog teruggestap Jerusalem toe om vir die ander gelowiges te gaan vertel. Hulle harte was aan die brand en Jesus was die sentrum van hulle lewens. Het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelei het nie? Hulle het die dag saam met Jesus spandeer en hy het hulle gevoed met die woord van God. Soos hy die skrif aan hulle verduidelik het, het hulle harte vlam gevat. Gebeur dit met jou as jy die skrif lees? Dan gehoorsaamheid. Dit is nie net genoeg om die woord te lees nie. Dit gaan daaroor om die woord te gehoorsaam, te doen wat die Here vir jou sê. Hoe gaan dit met jou gehoorsaamheid? Bevraagteken jy sy opdragte? Of maak jy aanpassingkies of stel jy dit uit? Is jy gewillig om dinge op God se manier te doen met 'n gewilligheid om gehoorsaam te wees, ongeag wat hy van jou gaan vra? Hou jou vuur in die brand deur te gaan doen wat hy sê. Obeying God is not something we have to do, it's something we get to do. Getuig. Die rede hoekom die Heilige Gees vir jou gegee is, is om jou 'n getuie te maak, om jou toe te rus met alles wat jy nodig het om 'n effektiewe getuie vir Christus te wees. As jy geheime Christen probeer wees, gaan jou vuur nie lank hou nie. Die vuur van God is veronderstel om deur jou te stroom na ander. Kan die mense met wie jy elke dag saamwerk agterkom dat jy 'n Christen is? Of sal hulle sê, daai ou, nee wat, hy is maar net soos ons. Of is God se woord so 'n vuur in jou hart dat jy nie anders kan as om dit met ander mense rondom jou te deel nie? Jeremia het so eerstans ervaar. Jeremia 20, en as ek sê, ek sal aan hom nie dink nie en in sy naam nie meer spreek nie, dan word het in my hart soos 'n brandende vuur, opgesluit in my gebeente, en ek het my moeg gemaak om uit te hou, maar kon nie. Een van die gouste maniere om jou hart weer aan die klop te kry, is om eenvoudig vir ander te gaan vertel, hoe groot en wonderlik die Here is, en hoe jy sy genade in jou lewe ervaar. Getuig van jou persoonlike ervaring, en deel dit met die mense rondom jou. Gebed. Hoe gaan dit met jou gebedslewe? Jou gesels en kuier saam met God? Is dit 'n vervelige affære
of een plek waar je vurig raakt, soos jy jou hart enthousiastisch voor God uitstort. Vraag hem om jou hart opnieuw te vul met de begeerte en een honger naar meer van hem. In die Oude Testament is daar weer ook gebrand op die altaar waar die gelowiges sy gebedslewe voorgestel het. Prayer ascends by fire. Flame gives prayer access as well as wings, acceptance as well as energy. There is no incense without fire, no prayer without flame, het E.M. Bounds geskryf. Kijk bij wat gebeur het toe Salomo gebid het. 2 Kronieke 7, toe Salomo klaar gebid het, het daar vuur uit die hemel gekom en die brandoffers en ander diereoffers verteer en die machtige teenwoordigheid van die Heere het die tempel gevul. Jakobus 5, die vurige gebed van een regverdige het groot krag. Dis toch wat ons allemaal begeer, gebed wat een verskil maak. Godvreesende vrienden, hoe gaan we met jouw vrienden kring? Met wie spandeer je die meeste van jouw tijd? Spandeer tijd met Godvreesende mannen en vrouwen van God en jij zal de resultaten daarvan zien. Hulle toewijding aan die Heere is aanstekelijk, hulle invloed smeer af op jou. You may have all kinds of friends, but do you have a I got a word for you friend? This is a kind of friend that is talking to God about you and will come to you at a time when you have a need and say, I got a word for you. Wat was die geheim van die eerste gelowiges in Handelinge? Hulle was allemaal aan die brand vir die Here. Hoekom? Want hulle was saam daar toe die Heilige Gees uitgestort is. Het is onmoendlik om aan die brand te blijven vir die Here as jy nie gereeld meng met medegelowiges in kerk bywoon nie. Koolkies wat uit die vuur gekrap is, raak gauw koud. Die frase gemeenskap van gelowiges klink so oudtijds, maar het beteken basis om jouself te omring met gelowiges en saam met hulle te kuier. Ons is tropdiere gemaakt vir intieme interactie met ander. Het is belangrijk vir ons geestelike groei en wandel. Ons ervarings en stories omtrent God kan soos brandhout op anderse vreugde vure vir die Here wees. Vind een groep gelowiges met wie jy saam kan geestelik groei. Skakel in by een van die selgroepe en wees een vonk in ander mense se lewens. Dis waar jy aangemoedig sal word. Disipelskap sal ervaar en ander sal kan aanspoor. Dien ander. Wanneer die ander begin dien, sal jy vreugde in jou beleef wat moeilik is om te beskryf. Om op jou uitkyk te wees vir ander se behoeftes en om dan skouer in die wiel te sit om hulle nood te ontmoet, ontsluit 'n lewe van diens wat baie bevredigend is. It is impossible to serve God without serving one another. As jy op 'n sendinguitreiking was, sal jy onthou hoe begeesterd jy was toe jy teruggekom het, met jou hart in die brand vir wat jy daar gesien en beleef het. Jou diens aan ander was soos vars water vir jou siel wat jou verfris het. Jou hart het warm geraak as jy Christus met ander gedeel het. Wees die hande en voete van Jesus en jou hart sal aan die brand wees vir die Here. Volg Christus se voorbeeld en dien ander. Jy sal God se liefde in aksie sien en dit sal jou aanspoor tot nog meer diens. Wees nie traag in die ywer nie. Wees vurig van gees, dien die Here, sê Romeine. Die herlewingsprediker Charles Spurgeon het raak opgesom, take care of giving up your first zeal. Beware of cooling in the least degree. You were hot and earnest once, be hot and earnest still, and let a fire which once burned within you still animate you. Be you still men of might and vigor, men who serve their God with diligence and zeal. Gooi nog hout op jou vuur. Maak seker jou geestelike vuur kry genoeg brandhout, so jy in die brand kan bly vir die Here. Ek hou van hierdie woorde van John Wesley. Get on fire for God and men will come and see you burn. Dankie Here dat U die Heilige Gees gestuur het, so dat ons aan die brand kan wees vir U.
Dank je dat u ons toegerust het, zodat ons u beter kan leren kennen, u beter kan dienen en meer kan liefhebben. Heilige Geest, is daar iets in mijn leven is het verhinder dat ik voluit voor u leef, gee ik u die recht om dat te komen uitsorteer. Trek je vinger daarop. Ik wil niet u werk in mijn leven blus of vertraag nie. Ik wil ten volle aan u toegewijd leef en met hart en ziel en verstand u die eerste plek in mijn leven gee. Steek uw passie opnieuw in mijn hart aan die brand. Amen.